Goeiemôre en dankie dat jy ingeskakel het. Ek is so opgewonde om met julle te deel uit God se woord en die skrifgedeelte wat ek met julle wil deel vind ons in die boek van Psalm 116 vers 7 en hier is Dawid, 'n man na God se hart en hy sê die volgende: Ek moet tot rus kom want die Here het goed aan my gedoen. Weet jy, partykeer vind ons onsself in 'n plek waar ons so onrustig is, in 'n plek waar ons so bekommerd is oor vandag, oor die dag van môre en die toekoms wat voorlê. Maar ek wil jou herinner aan wat Dawid sê hier in hierdie skrif. Hy sê ek moet tot rus kom. So Dawid praat met sy siel en hy sê siel kom tot ruste. Jy weet mos nou dat God is goed en as God goed was vir jou en goed aan jou gedoen het, sal hy nie dieselfde vir jou vandag doen nie. Sal hy nie vir jou dieselfde doen in die toekoms nie. Hoekom? Want God sê self in sy woord later in die Nuwe Testament, hy is dieselfde vandag, môre en vir altyd sal hy dieselfde bly. En so kom ons sê nou vir ons siel vandag, kom nou tot ruste. Die Here het goed aan my gedoen. Kom ons sê dit nog 'n keer. Kom nou tot ruste my siel, want die Here het goed aan my gedoen. Met dit in gedagte, kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Dankie Here Jesus vir hierdie geleentheid om net weer by 'n plek van rus te kom, Here, by 'n plek waar ons besef dat U het goed aan ons gedoen. En Here, as U dit in die verlede gedoen het, hoekom sal U ons nou in die steek laat? U is nie 'n mens dat U sal lieg nie. As U 'n belofte maak, bly U daarby. Here, dankie dat ons op U kan vertrou. Soos wat ons U aangesig soek, soos wat ons U koninkryk eerste soek, sê ons dankie dat al hierdie besorgdhede sal uitgesort word. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag die goedheid van die Here jou volg oral waar jy gaan vandag. In Jesus naam. Amen.